Die Weskaap beleef tans 'n erge watercrisis. Gemeenskappe reg oor die Weskaap doen reeds baie om water te besparen. Maar ons als regering is er steeds bekommerd oor die komende somer, wanneer waterverbruik sal toeneem. Dit sal die meest kwetsbare gemeenskappe nadelig raak. Ek is Japie van der Linde, burgemeester van Beaufort West Munisipaliteit. Ons is in een geweldige droogte crisis. Toeristen en gemeenskap, jy moet elke druppel water bespaar, elkeen het mekaar nodig. As Weskaap regering kan ek jy beloof dat ons alles in ons vermoë doen om seker te maak dat ons nie uit water hardloop nie. Onthou, water, die hulpbron, is beperk. Ons sink boorgate in die Karoo, ons help om nuwe pyplyne te lê in Nysna en ons voorsien baie geld aan die landbousektor om hulle in hierdie noodkrisis te ondersteun. Maar ons kan het niet alleen doen. Ons het u hulp nodig. Moenie meer as u deel gebruik nie.